Ek hoop van harte dat vanoggend vir elkeen 'n aanbiddingsoomblik ten diepste mag wees. Dat jy daar waar jy is, nes jy is, iets van God se vertroostende aard en sy liefde mag ervaar. Terwyl ons nog so wag vir 'n paar mense om in te kom, gaan ons lank begin met ons voorsang. Daarom nooi ek julle terwyl ons so sit, kom ons sing 'n lied 251 saam. Dis 'n lied of dis ek het hom so verkeerd. Lied 251, salig die wat arm voor God is. Dit is 'n lied wat ons laas week gesing het en dit spreek eintlik tot die kern van ons reeks. Dit is in ons min wees waar ons geseend is voor God. So kom ons sit so saam en dan sing ons saam lied 251 vers 1 tot 3. Die tweede lied wat ons gaan sing is lied 512, Nader my God by U. Nou julle om weer so te sit en saam te sing en te luister. Na die lied gaan ons wag vir die klokke om te begin byer en so gaan ons vir ons inlei in die erediens in. So kom ons sing saam lied 512 vers 1 tot 4 en dan wag ons vir die klokke.
Vriende, goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. My naam is Lionel Hutton. Ek is die jongste van die kollegas hierso by Moederkerk en Kruiskerk en ek het die groot voorreg om betrokke te wees by ons katechese, ons families en ons jeug. En dit is volgens my groot voorreg om vanoggend ook hier saam met julle te wees. Waar God ook van elkeen van ons vanoggend kom sê, hartlik welkom. Welkom, welkom, welkom. Nes jy is soos jy is, daar waar jy is. Welkom in die huis van die Here. Vriende, baie welkom aan elkeen van julle wat hierso sit vanoggend, die mense wat inskakel van ons aanlyn uitsaai en ook natuurlik 'n spesiale en besondere welkom aan die mense in Ethiopië en Azalehof. Vriende, daar is 'n paar afkondigings waarmee ons gaan begin. Hierdie week woensdag om 3:00 is Dawid de Villiers se dankdiens vir die van julle wat dit sou wou bywoon. Ons dink ook spesiaal aan sy familie en die mense wat nou ook deur hierdie proses gaan van sy afsterwe. Volgende Sondag is 8 Mei ons belydenissondag. Dit is 'n lekker vol Sondag waar klomp dinge gaan gebeur en ons omtrent so 16 na 17 matriekleerders wat belydenis van geloof gaan aflê. Ek en my kollega Jan gaan dit behartig. En na die tyd gaan atlete vir Christus pannekoek verkoop by die kerkhuis. So onthou dalk om R10 of R20 saam te bring. Daar sal pannekoek te koop wees na die tyd. Dan volgende week, die 3 Mei, begin my kollega Jan ook met sy positiewe ouerskapkursus. Dit sal so in die kerkhuis gebeur. Indien daar ouers is wat belangstel om hierdie by te woon, die koste beloop R350 per persoon en jy kan gerus die kantoor kontak vir meer inligting daaroor. Johan, sou ek dalk vir jou kon vra om vir hierdie keer vir my die Christuskers aan te steek. Vriende, ons is tans in ons tweede week van ons reeks Andersom, waar ons lees oor die begin van Jesus se bergpredikasie rondom Matteus 5 vers 1 tot 12. Beter bekend as die saligsprekinge, waar Jesus vir ons vertel hoe sy koninkryk werk en ook hoe ons behoort te leef. Maar dit is ook so dat wat Jesus vir ons hier vertel eintlik vreemd op die oor klink. Die goed wat hy sê klink asof dit nie moontlik kan werk nie, asof dit nie kan sin maak nie. Dit waarheid is eintlik dat dit kom nie vanuit 'n wêreldse perspektief nie, maar eerder vanuit 'n heilige een. Dat Jesus vir ons kom sê, daar's 'n ander som om te maak, en daarom sê ons tong in die kies, 1 plus 1 is 3. En ons maak ook die lewe andersom van sin, van onsself en van ander, om regtig waar liefde ook in ons lewe in te reken, en as te ware ook 'n audit van ons eie lewe in hierdie reeks te doen. Daar was eens 'n jong seentjie gewees wat in die vroeë 1900s in Engeland geleef het. En op 'n dag, hy was baie arm gewees, en op 'n dag het hy in die strate geloop en 'n verskriklike ding aanskou, maar hierdie ding wat hy aanskou het, sou sy lewe verander. Hy het gesien hoe 'n arm persoon op 'n draagbaar gedra word uit die hospitaal uit terug na sy huis toe. Maar hy word gedra op 'n draagbaar wat van ou stukke verlepte hout aan mekaar vasgeslaan is en gedra deur 'n kwartet van 3-4 dronk mans wat sing en vulgêre liedjies sing, en hy kom agter toe en hulle kyk dat hulle nie veel meer belange in hom het anders as die paar sent wat die hospitaal vir hulle beloof het om hom huis toe te dra nie. Toe hulle by die opdraand kom in hulle dronkenskap, stap hulle by die opdraand op en kantel hulle die draagbaar en hier val die arm persoon kompletter op die grond neer. Wat die jong seentjie toe aanskou is die mense se reaksies. Sommige mense het in daardie oomblik gekyk en gesê, dis 'n groot grap. En uit hulle mage uitgelag en gesê, kyk daar. Dis soos 'n video op YouTube wat hulle gekyk het. Ander het gesê, dis verskriklik wat gebeur het. Dis nie reg nie. Maar het ook maar net daar gestaan en niks gedoen nie. Ander mense het gesê, so 'n gebeurtenis walg hulle en hulle kyk weg en maak asof dit nie gebeur het nie. Maar hierdie jong seentjie sien dit raak en hy voel 'n diep pyn in homself. En op daardie dag beloof hy vir homself dat hy sy lewe gaan toewy, dat so iets nooit weer met iemand behoort te gebeur nie. Daardie jong seun se naam was Anthony Ashley Cooper, onbekend, maar waarskynlik een van Engeland se grootste sosiale hervormers, veral vir die bevryding van kinders uit kinderarbeid in die industriële fabrieke, vir die regte van arme mense veral. Hy het skole geopen, skole gestig. Hy het opgestaan vir die reg van mense wat onderdruk was. Juist die arme mense wat op draagbare vergeet raak. En dit alles vanuit 'n diep vertroue in die Bybel en 'n diep verhouding met Jesus. Soms wanneer ons die aaklige dinge in die wêreld
kan begin raak sien en toelaat dat dit vir ons iets laat voel, sien ons ook soms die moontlikhede raak van wat God in ons lewens en in hierdie wêreld kan doen. My gebed is dat ons vandag elkeen iets van God se werking in ons lewe, al is dit soms deur pyn en seer, ook kan beleef. En daarom 'n hartlike welkom by vanoggend se erediens. Ons lees as 'n deel van die opening Psalm 126 saam. Verander tog nou ook ons lot, Here, soos u droë spruite uit die suidland in waterstrome verander. Wie met trane saai, sal die oes met gejuig inbring. Al loop en huil hy terwyl hy die saaisak dra. Hy kom juigend terug terwyl hy sy gerwe dra. En daarom groet ek julle, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus Christus, ons Here. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here, ons is hier. Mense wat hier saamgekom het met ons bekommernisse en hartseer, met ons vreugde en drome, hier is ons Here. Mense wat druk besig is met studie en werk, maar meestal meegesleer word deur die stroom van oppervlakkige gejaagdheid. Hier is ons Here. Mense wat daagliks die godsdienst van geld, mag en status inasem en meedoen aan die onreg en boosheid. Ons bid, Here, laat ons tog nie goddeloos word en aan hierdie realiteit te gewoond raak nie. Laat die skare van geloofsgetuies van alle tye ons bemoedig en uitdaag tot volharding in die geloof. Amen. Vriende, nou wil ek julle nooi vir nog lofsang. Kom ons staan op en dan sing ons lied 478 op vaste fundamente. Tweede lied saam, lied 582 vers 1 en 3.
Vrienden, ons lees vandag die tweede deel van Jesus' saligspreking, Matteus 5 vers 4. En leer daaruit hoe Jesus weer andersom kom maak. Een wat weer eens vreemd op die ore val. Dit wat blyk, wat nie moontlik kan wees nie, is toch in Jesus' oë. So kom ons lees saam verse 4 van Matteus 5 en dan plaas ons veral klem. Ons lees saam verse 1 tot 4 en dan plaas ons veral klem op vers 4. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom, en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Nou goed, ons praat vandag oor huil, die pink van 'n traantjie. En ek gaan regtig probeer om nie vandag vir julle 'n sob story te vertel nie, maar hopelik 'n eye-opener. Het julle geweet dat die mens die enigste spesie is wat emosionele trane kan maak? Ons is die enigste spesie wat huil wanneer ons emosioneel raak. Dit is iets baie uniek aan die mens. Daar is ook natuurlik 'n verskil in die tipe trane wat ons produseer. Hulle genoem dit basale trane, wat daar is om die kornea vochtig te hou, reflex trane, wat daar is om irritasies uit te spoel, en natuurlik emosionele trane. Nou, die interessante ding is dat trane se inhoud verskil. Die stof wat dit opmaak, verstaan uit verskillende dinge, en interessant genoeg, emosionele trane, soos party wetenskaplik sê, is oënskynlik vol streshormone. Dis asof as ons huil, skei ons liggaam af dit wat ons seer ervaar. Wanneer ons natuurlik huil, is daar ook 'n positiewe reaksie van ons liggaam. Ons liggaam stel natuurlik oksitosien vry. Dit is een van die goedvoelhormone. Interessant genoeg, dit is ook die hormoon wat ons liggame afskei wanneer iemand ons vashou. Dit is asof as jy huil, word jy eintlik as te ware getroos. Hoekom ons huil is wel onbekend, maar die teorie is natuurlik dat dit 'n fisiese aanduiding van nood of kwesbaarheid is. Soos 'n babietjie wat vir hom of haar ouers laat weet dat daar iets kort, dat hulle honger is, dat hulle pyn het, dat hulle moeg is. So is dit 'n fisiese aanduiding dat iets kort, en wanneer volwassenes huil, is dit dieselfde. Ons wys dat daar iets te kort is. Iets is nodig. Dit is ook so natuurlik dat wanneer ons iemand sien wat huil, ons vanuit eintlik ons natuur is so bedraad is dat ons reageer met empatie. Ons raak dadelik sag, ons voel dadelik die onsekerheid en die seer aan. So dit is eenvoudig logies, oftewel biologies, dat die pink van 'n traantjie noodwendig ons sal vertroos. Ons liggame reguleer hulle self op so 'n manier dat wanneer ons in trane uitbars, ons ook onsself wil troos. En dat ons vir die wêreld uitpas en sê, ek kort hulp. So ja, die wat treur sal waarskynlik vertroos word. Toch leef ons in 'n wêreld waar daar nie eintlik ruimte is vir trane nie. Julle weet, die ou sê ding, cowboys and cowgirls don't cry. Slegs die wat swak is, huil. Daar's nie plek vir trane nie. Vertroosting is slegs vir die wat hulle self kan help. En jy is eintlik maar op jou eie, en wanneer jy huil, maak seker dit reën. Maar 'n bietjie later meer oor hoe ons wêreld aan mekaar gesit is. Wat Jesus hiervan praat, veral in lig daarvan soos Johan laasweek gesê het, dat ons hierso gesels oor geestelike armoede, gaan dit nie net oor die fisiese pyn wat ons ervaar nie. Dit gaan ek nie net oor die daad van huil nie. Dit gaan oor iets bietjie dieper. Jesus kom nooi ons om trane ook op 'n ander manier te sien en weer eens 'n andersom beskouing van die wêreld aan te leer. En ek dink nogal hierdie kort teks, hierdie kort waarheid, hierdie heilige waarheid wat Jesus vir ons kom leer, kan werklik ons geleefde ervaring anders laat sien. Die saligheid van 'n gebroke hart. Nou in Grieks die woord wat Matteus hierso gebruik vir die woord treur of rou is eintlik van die sterkste woorde. Daar's verskeie woorde in Grieks wat hulle gebruik word om treur uit te druk. En die sterkste een wat daar bestaan word hierso gebruik. En dit is eintlik vir die wat belangstel, die Griekse woord is pentein. En dis die woord wat betreuring van die dood uitdruk. Mense kan verstaan as 'n tipe hartseer wat nie weggesteek kan word nie en wat gestalte vind in trane. Dit het waarskynlik iets beteken soos om jou emosies in sigtende woorde of in harde geskree uit te druk of om op jou bors te slaan van intense seer.
Julle hoor dat die seer waarvan hy so praat is iets wat aan ons lywe voel. En dan kom sê Jesus hierdie vreemde ding. Geseend is die wat treur, asof hulle treur oor iemand wat sterf. Dis 'n diep ervaring van seer. Maar vir hulle is daar vertroosting. Nie vir die wat weghardloop van pyn nie. Ek dink ons kan hierdie teks baie letterlik opneem om te begin. Dis nie net 'n maak nie net biologiese sin dat ons huil en ons beter voel nie, maar dit speel ook tot 'n lewenswaarheid waarmee ons konstant gekonfronteer word. Nie noodwendig 'n aangename een nie, maar dit is tog so dat wanneer ons pyn en seer ervaar, dat ons meer leer uit die lewe. Daarby gesê, dis nie lekker nie. Hoekom die wêreld so aangesit is, gaan ons baie vir mekaar vra. Maar daar is tog 'n Arabiese spreekwoord wat mooi sê, te veel sonskyn maak 'n woestyn. 'n Stuk grond wat te veel mooi weer ervaar, soos wat ons dit sê, mooi weer, is nie in staat om vrugte te dra nie. Daar is sekere dinge wat slegs onweer kan meebring, wat vrugte kan laat voortspruit. En ons leer die meeste uit die lewe wanneer pyn en seer ervaar word. Die eerste keer wat 'n klein kind hulle vinger in die vlam van 'n kers druk, dis so seer dat ons weet vir die res van die lewe om dit nie te doen nie. Al bevind ek myself nou nog steeds met die wasspeel, sal ek nou en dan. En so kan mens ook hierdie waarheid vat tot ons eie lewens. As ons terugkyk oor die seer en die pyn wat ons ervaar het, kan ons veral lesse daaruit neem. Ons kan agterom dat ons trane eintlik vir ons lesse geleer het. Daar's 'n kort gedig van William Barclay wat sê, "I have walked a mile with pleasure. He chattered all the way, but left me none the wiser for all he had to say. I walked a mile with sorrow, and never a word said he, but oh the things I learned from him when sorrow walked with me." Ek dink 'n belangrike ding dat wanneer ons hierdie verstaan is, ons leer wel deur pyn en seer, die diepste lesse in die lewe. Maar nie vir een oomblik moet ons die fout maak om te dink dat God agter daai seer is nie. God wens nie vir ons slegte dinge toe nie en nie vir oomblik stuur God slegte dinge oor ons pad om ons 'n les te leer nie. Ek dink nie dis hoe God werk nie en ek dink ook nie dis wat Jesus hier bedoel nie. Solank ons nog met die sondeval leef en solank as wat gravitasie teen ons beste pogings ons hier op die grond hou, gaan seer en pyn en sonde altyd moontlik wees. Of dit nou van 'n mensgemaakte of natuurlike oorsprong al dan nie is. Maar God is nie die outeur van pyn en seer nie. God wens nie trane toe nie. Maar God is wel die God wat self sonde en seer kan benut en omdraai. Daar is hier 'n ander som wat gemaak kan word. Waar die wêreld sê jou pyn en jou trane is waar jy moet uitkom, kan God sê maar dit is waar dit nog net eers begin. Die storie gaan aan. Wanneer ons huil, huil ons nie soos mense sonder hoop nie. Ons huil soos mense wat hoop dat daar weer herstel en genesing en versoening kan gebeur. Al is dit nie in hierdie lewe nie, en dis die bargain, dalk in die volgende lewe. Daar's altyd 'n benutting van die seer en die pyn. Ons kan daaruit leer, gewoonlik die sterkste, die skerpste en die beste lesse van die lewe. Maar bovenal die vertroosting lê daarin dat God dit ook kan benut. Dat ons storie nie eindig by ons pyn nie, maar dat daar meer is. En is dit nie juist van ons ervaring en pyn dat ons kan leer wat Jesus se kruisdood beteken nie? Kan ons nie eers deur ons eie pyn werklik begin sien wat Jesus ervaar het aan die kruis nie? Kan ons dit nie dan ook aan ons liggame begin voel nie? Ons sien ook dan God se eie seer van sy kind wat aan 'n kruis hang. Maar verander 'n kruisiging in 'n opstanding. En dit is die belofte wat Jesus vir ons kom maak. Geseend is die wat treur en leer vanuit hulle trane, want hulle sal vertroos word deur God se sorg en omgee en om dit in diepste te ervaar. Want die storie eindig nie met trane nie, maar met 'n groot vertroosting. Daar's 'n verhaal van 'n man wat eens op 'n eiland uitgespoel het en toe hy daar opdaag het hy vir hom dadelik 'n huisie gebou. Op 'n dag was hy uitgewees op soek na kos en toe hy terugkom is hierdie huisie van hom besig om af te brand. En hy vra vir homself en hy bid tot die Here en sê, "Hoekom my huisie? Van alles wat ek het, Here, hoekom dit? Wat het ek tog verkeerd gedoen? Hoekom straf U my dan so?" En die volgende oggend daag daar 'n reddingsskip op.
En hulle kom tel hom op die eiland waar hy gestrand is. En hy vra toe vir die bemanning daarso, hoe het julle geweet ek is hier? En hulle antwoord hom, ons het jou rooksein gesien. Soms is dit hoe die Here met ons kan werk. Soms is dit hoe die Here pyn en seer andersom kan draai. Hierdie teksvers leer ons ook om die wêreld op 'n ander manier te sien. 'N Tipe van 'n andersom wêreldbeskouing. Vriende, ek dink hierdie teksvers kan ons ook opneem in die sin dat geseend is die wat treur vir die toestand van die wêreld, vir die lyding van mense en hoe sleg dit gaan. Nou goed, ons leef in 'n wêreld waar trane gesien word as swakheid. Ons word eintlik geleer dis ons is skaam om te huil. Ons moenie huil nie. Ek het 'n bietjie daar gedink en ek wonder of dit nie altyd is dat ons nie noodwendig ons trane wegsteek nie. Ons almal huil tog. Maar ons probeer dit vermy. En ek dink daar's 'n verskil. Ons probeer dit altyd wegsteek en ons vermy dit en dan raak ons so maklik verhardend en gevoelloos. En ons tree eintlik weg van die dinge af wat ons kan seermaak. Ons kan dit so mate ons traan vermy en ontken dat ons eerder na oordeel oorgaan. En dit is ons makliker om 'n opinie te hê oor iets eerder as om te voel wat dit aan jou doen. Natuurlik, hoor my reg, ek sê nie dat ons nie moet dink en nie moet redeneer oor hierdie dinge nie. Natuurlik moet ons. God het ook vir ons verstand gegee. Maar saam met ons verstand is ook 'n hart. Ek dink ons moet tog vir ons die vraag vra in ons beredenering en ons opinies oor die seer en selfs ons verafskuw daarvan in verbale dinge, raak dit nie vir ons 'n ontvlugting nie. Raak ons opinies nie vir ons 'n ontvlugting nie. Rationaliseer ons nie die pyn wat ons werklik voel nie, net sodat ons dit nie hoef te voel nie. Raak ons nie maar ook net soos mense wat eenkant staan en wanneer iemand vir ons vra oor iets sleg, dan sê ons, ja nee, dis baie verskriklik, dis baie erg. Maar ons lig maar net ons skouers. Dit raak my nie eintlik nie. Ek dink nogal in hierdie dorp, waar mense sit, kan ons baie maklik agter ons hoë mure wegkruip. Baie maklik sê dat my enigste plig is om te gee vir dit wat in my nabyheid is. En nie verder te kyk nie. Om eintlik dat maar te vermy die seer van ander. En weg te kruip agter die dinge wat ons koester. Daar is natuurlik ook die ander ding wat met ons kan gebeur. Dis daardie gevoel wat jy kry wanneer jy die nuus kyk. Dit is so verskriklik en is so erg dat jy eintlik vir jouself beloof, nee wat, ek gaan maar nie weer die nuus kyk nie. Ek durf nie weer 'n koerant oopmaak nie. Dis net so verskriklik. Dit is so seer en wat ons dan doen is ons emigreer so in onsself en dat ons eintlik kies om apaties te wees teenoor die seer van die wêreld. En ons loop dan die gevaar van 'n totale ontkenning. En dan is ons soos die Japaneese spreekwoordelike uitbeelding van die drie apies. Ons sien geen kwaad en ons hoor geen kwaad en ons praat geen kwaad. Ek weet nie of dit is waar ons moet wees nie. Maar die hartseer in die wêreld doen een van twee dinge met ons. Maak jou bitter of dit maak jou beter. Jesus kom nooi ons in Matteus 5 vers 4 juis in die seer van die wêreld in. Nie om weg te hardloop daarvan nie, maar om dit eerder te omarm, ten spyte van wat ons voel. En ons reaksie, ons heilige reaksie is om te huil. Om eindelik uiting te gee aan wat ons voel. Nie te probeer 'n masker dra, of te probeer ontken, of te probeer oordeel, of te probeer toemaak nie. Ons moet nie ons oogies aansit nie, ons moet ons oogies laat huil. En dit is ook natuurlik wat God gedoen het. God se heilige reaksie teenoor baie van die seer in die wêreld was om te huil. In Genesis 6 lees ons dat God die Vader bitter hartseer was, omdat hy die mens gemaak het, omdat dit so vol sonde was. Jesus in Lukas 19 vers 41 tot 44 lees ons dat, toe Jesus nader kom aan Jerusalem en die stad voor hom sien, het hy gehuil daaroor en gesê, as jy vandag tog wou insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. En Jesus het gehuil. Selfs die Heilige Gees in Efesiërs 4 vers 30 sien ons dat die Heilige Gees kan bedroef, dat ons die Heilige Gees kan bedroef en laat huil deur verkeerde dade. Huil is as te ware 'n geskenk van God. Om 'n volgeling van Jesus te wees beteken om te gee. Om nie weg van die seer af te hardloop nie, maar met 'n diep bewustheid daarvan te lewe en daaroor te treur.
Ons trane is wel nie die doel nie, maar die lens waardeur ons onsself en ander verstaan. Die Christen het altyd hoop dat Jesus hierdie wêreld kan herstel. En die saligspreking is natuurlik ook nie 'n passiewe ding nie. Dit is nie net iets wat ons moet oorhuil en wag vir die wederkoms nie. Nee, dit nooi ons uit tot 'n diep deelname. Dis 'n aktiewe ding wat Jesus hierso sê. En hy nooi ons uit om anders om koninkryk hierso te bou waar ons is, sodat eindig nie by ons trane nie. Dit begin wel daar. En op so 'n manier lei ons oë, ons hande om iets in die wêreld te kan doen. Nie net word ons vertroos nie, maar ons kan in beurt ook vertroos. Sien jy ook al moeg vir die ontkenning van die wêreld se seer nie? Dis nie tyd dat ons dit erken nie. Maar kom ons huil eerstens saam. As God kan huil, kan ons huil. En God kom sterf hierso vir hierdie seer. Dan kan ons seker ook tog iets daaraan doen. Geseënd is die wat oor die wêreld se seer kan huil en iets daaraan doen. Van daarin lê hulle troos. In die laaste plek dink ek daar's ook 'n manier hoe ons hierdie teks kan verstaan as die andersom ek. Dis andersom van pyn en seer, daar's andersom van hoe ons die wêreld sien. Maar daar's ook 'n andersom van hoe ek myself en ons onsself kan sien. En dis daarom dat verse 3 en 4 eintlik so saam gegroepeer word, dat dit gaan oor ons geestelike armoede. Die dinge wat ons ook in onsself kort. En dit vra dat wanneer ons huil, ons ook in die spieël behoort te huil. Van self in die oë te kyk. Dat ons nie net na buite huil nie, maar dat ons ook weet wat in onsself gebeur. Dat dit die seer wat daar buite is, ook iets is waaraan ons 'n aandeel het. Geseënd is die mens wat desperaat jammer is oor sy eie sonde en gebrokenheid. Jesus se prediking en Jesus se dood aan die kruis gee nie vir ons 'n kwytskelding van ons aandeel aan die trane van ander nie. Nog nooit lê vertroosting in die ontkenning van ons eie sonde nie. Ek en jy het aandeel in hoe die wêreld lyk en die seer wat mense om ons ervaar. Die Christen leef na hulle bekering nie met oogklappe aan nie. Nee, ons huil in die openbaar. Al meer oor ons eie sonde. Ons leef bewus van ons menslike aard. Ons sê nie meer, ai die samelewing nie, ons sê, ons is die samelewing. En ons dra 'n verantwoordelikheid. Daar's ongelooflike voorbeelde in die Bybel van karakters wat dit uitbeeld op hierdie manier. Dawid skryf in Psalm 51, luister saam met my, neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. En dat was my dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde belewe. U het my verbrysel, laat my weer jubel. Moet tog nie agsaan op my sondes nie, wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my tog nie van U wegdryf en die Heilige Gees van my wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur U verlos is. Laat my weer met U toewyding dien. En selfs in Matteus 26 lees ons van die verhaal van Petrus en in vers 75 staan daar: En op daardie oomblik het daar 'n haan gekraai. Toe val dit Petrus by wat Jesus gesê het: Voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloën. En hy het buitentoe gegaan en bitterlik gehuil. Is ons bereid om hierdie pad te stap waar ons onsself in die oë kyk? Om te erken dat ons ook 'n aandeel het in die seer van ander. Weer eens, dis makliker om vinger te wys, dis makliker om oordeel. Maar dalk moet jy die splinter uit ons eie oë begin uithaal. Die storie eindig wel weer eens nie daar nie. Jesus kom weer en draai die wêreld op sy kop. Dit eindig nie by ons self ellende en ons self bejammering nie. Dit gaan nie daaroor dat ons moet sê, arme ek, die sondaar nie. Dit is eintlik verby. Dit wat die kruis aan ons doen, maak ons eintlik diep bewus van ons menslike aard. Wanneer ons na die kruis kyk, behoort ons te sê, kyk, dit is wat sonde doen. Dit vat die mooiste lewe op die hele aarde en dit slaan dit aan 'n kruis vas. En een van die grootste funksies van die kruis is om die oë van mense oop te maak teenoor die invloed van sonde. Dit gaan oor bewustheid. En wanneer 'n mens sy sonde in afhanklikheid begin raak sien en sonde in sy afgryslikheid begin raak sien, kan ons ook erken dat dit dieselfde sonde in ons is. En ons reaksie
is trane. Maar daar is vertroosting. Deur ons trane erken ons die pyn van die wêreld, sowel as die pyn in onsself. En hierdie erkenning van die waarheid is die weg na vertroosting. Mens kan eintlik dit opsom deur te sê slegs hulle wat huil kan vertroos word. Geseend is die mens wat intens jammer is oor sy en haar sonde, die geestelike armoede in ons. Want vanuit hierdie erkenning kan die kruis werklik verstaan word. En dis daar waar die groot troos lê. Ons Jesus, gekruisig maar opgestaan. En die goeie nuus is, sodat ons kan huil en ook vertroos word, so daarom kan ons ook vanuit ons trane af opstaan. Daarom kan Jesus ook in ons trane en ons medelee en ons gevoel ook opstaan. En hierdie wêreld gaan vertroos. Hoe doen ons so iets? Hoe konfronteer ons die pyn wat ons om ons sien? Ek dink eerder as weghardloop, eerder as oordeel, eerder as sterk opinie sê of weg te kruip agter ons hoë mure. Kom vra die Here van ons om diep bewus te raak oor wie ons is, oor hoe hierdie wêreld aan mekaar gesit is, wat in diepste wat hy ook vir ons kom doen het. Hoe doen ons dit? Wel, daar moet ons die slag net begin huil. Amen. Kom ons bid saam. Here, mag ons deur u so lief raak, dat ons bykans naïef bewus raak van die wêreldse seer. En mag ons huil, Here. Mag ons vanuit die Gees ook wel so sterk raak, dat ons omtrent iets daaromtrent doen. Geseend is die wat huil oor die seer wat hulle ervaar. Want vir ons staarde ons uur van nood, vertroosting. Geseend is die wat treur oor die onreg van die wêreld, want hulle sal vertroos word. God, kom bemagtig my en jou vanuit ons trane om transformasie teweeg te bring. Geseend is die wat treur, wetend dat die trane ons tot dieper insig van onsself en ander en die wêreld en die Here bring. Geseend is die wat huil oor hulle eie gebrokenheid en aandeel, want hulle verstaan die kruis. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Seën ons, Here, dat wanneer ons seer kry en huil, ons mag weet dat U altyd sal vertroos en dat die storie nie stop by ons trane nie, maar dat daar 'n wêreld vol moontlikhede van vertroosting vir ons alkeen is. Seën ons, Here, seën hierdie wêreld. Amen. Vriende, ons het vanoggend ook die wonderlike geleentheid om die doop te vier. En met dit gaan ek oorhandig aan my kollega Johan, wat die doop gaan behartig. As ek net hierdie mikrofoon ontwar kan kry uit sy drade uit. Vriende, dit is inderdaad, soos Lionel sê, 'n wonderlike geleentheid vandag, terwyl Lionel so oor so 'n gewigtige onderwerp gepraat het vanoggend, het ek gedink aan die woorde van die stigter van World Vision, wat gebid het, "Let my heart be broken by the things that break the heart of God." En ek het nog gedink, terwyl hy so praat van 'n visie, 'n ander soort van visie, en dat trane ons eintlik lei na transformasie toe. Het ek gedink, as 'n mens trane in jou oë kry, dan verander jou visie letterlik. Die wêreld begin swem voor jou. En ons kyk anders na die wêreld deur ons trane. Ek het ook gedink aan, wat doen ons wanneer ons doop? Want baie keer is dit juis een van die goed wat gebeur, is dat ons in ons lewens vir mekaar sê, joh, behoort 'n mens kinders in hierdie wêreld in te bring. Dit is, die wêreld is so die mekaar, daar is soveel om oor te huil. Doen ons nou 'n goeie ding, as ons eintlik nou kinders ook nog in hierdie wêreld inbring. En miskien wil hierdie doopouers vanoggend sê, ons kan nie anders nie, want juis as gelowige gesinne en as kinders wat grootgemaak word, as die, dat hulle aan die Here behoort, so gaan God meer mense hê wat kan huil oor die seer in die wêreld en dan daardie verskil kan gaan maak. Dit is hoe God in sy wêreld werk. Ek wil vra dat die doopouers daarom na vore kom, so Christo en Annette Blyk, as jy hulle kan vorentoe kom, jy kan vir my daai kant staan,
en dan ook Vian en Monique van Solms. Kan ook allemaal van mij aan die kant staan, want die camera is daar. So, allemaal op YouTube wil sien hoe oulik die babietjies is en julle wil na die tyd dit gaan download, want julle moet, soos wat julle kinders groter word, vir hulle dit elke jaar speel en sê, kyk wat het gebeur toe die Here gesê het, jy is myne en jy behoort aan my. Ek weet vir julle as ouers en as boeties is dit 'n wonderlike ervaring om twee boeties en 'n sissie vanoggend te laat doop en daarmee te sê, Here, ons aanvaar hulle as geskenke uit die hand uit en ons wil vandag dat hulle in u arms geseën word. En hierdie seën is wonderlik, want hierdie seën sê, ek is jou vader, ek wil vir jou lief hê. Ek is Jesus Christus wat jou verlosser en jou persoonlike vriend wil wees. Ek is die Heilige Gees wat in jou wil woon en deur jou wil werk in my wêreld. Maar die seën is ook om uitgedeel te word. En dit is wat ek nou gesê het. Ons het eintlik drie nuwe gelowiges, drie nuwe kinders wat aan God behoort, wat kan gaan help huil oor dit wat in God se wêreld nie reg is nie. En dan kan uitgaan en dit kan gaan doen. Daarom moet julle as ouers nou op die volgende vraag antwoord. Bely julle dat saam met julle hierdie kinders van julle ook aan God behoort en dat die doop ons daarvan verseker. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en as die riglyn vir julle lewe. Beloof julle om julle kind soos wat hy en sy groot word na die beste van julle vermoë die Bybelse waarhede te leer en dit aan hom en haar voor te leef. En laastens verbind julle julle daartoe om by 'n geloofsgemeenskap in te skakel. In julle almal se geval is dit hierdie geloofsgemeenskap wat sê ons wil vir God 'n rivier van lewende water wees, sodat julle kinders as volgelinge van Jesus Christus kan leef. Dit bepaal, dit is afhanklik ook daarvan dat julle as ouers ook sê ons wil dit vir ons kinders voorleef. En dit is waar ek altyd sê die slegte nuus inkom, want ons wil vir ons kinders sê, maak soos ek sê, die slegte nuus is hulle gaan maak soos julle maak, nie soos julle sê nie. En daarom is dit eintlik ook die goeie nuus, want ons gaan so leef, dat ons kinders ook kan sien, dat die Here lewe. Kom ons gee geleentheid, nadat julle die vraag geantwoord het, vir die babas om ingebring te word, maar eerstens dan op hierdie vier vrae, wat is julle antwoord, Christo en Annette, Vian en Monique, kom ons gee dan geleentheid dat die babas ingebring word. Christo en Annette, julle kan eerst nader staan. Therese Blyk, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Therese, jy behoort aan God en ons eien al Godse beloftes vir jou toe. Amen. Staan weer. Roach van Solms, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Roach, jy behoort aan God en ons eien al Godse beloftes vir jou toe. Amen. Ruben van Solms, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ruben, jy behoort aan God en ons eien al Godse beloftes vir jou toe. Amen. Here, dankie vir hierdie drie
splinternuwe instrumente van u vrede en u liefde in hierdie wêreld. So Here, waar daar in hierdie wêreld pyn is, laat hulle daaroor huil. Waar daar in hierdie wêreld wanhoop is, laat hulle hoop bring. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar haat is, liefde. En gee Here dat hulle nie so seer sal soek om getroos te word nie as om te troos, om bemin te word nie as om lief te hê, want dit is deur te gee dat ons ontvang, dit is deur aan onsself te sterf dat ons tot die ewige lewe gebore word. Here, dankie dat ons saam mag huil oor die wêreld en dat hierdie kinders ons juist iets daarvan leer wanneer hulle nie net sien wat verkeerd is nie, maar waar hulle met helder oogies kyk na wat kan gebeur wanneer God in ons wêreld werk. Geseën hulle as families ook, wat families wil wees wat die Here dien, en gee dat hulle in alles sal vra: Here, waaroor moet ons huil? Maar ook, Here, wat kan ons gaan regmaak in u naam? Amen. Vriende, ons gaan geleentheid gee om die Here te dien met ons offergawes, en terwyl ons dan daarmee begin, gaan ek ook aan die dooppare die Bybels en die doopkersies oorhandig. En onthou, die gebruik van die doopkersie is om wanneer nodig aangewend te word. Nou, wat 'n mens doen is natuurlik om elke jaar op die herdenking van die doopdatum daardie kersie aan te steek en vir jou kinders die storie van die doop te vertel, maar ook wanneer nodig, wanneer ons dit nodig het om te hoor: ek behoort aan die Here. Kom ons gee ons dankoffers vir die Here. Thank you.
Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons ook net saam vir die offergawe. Heilige Here, seën dat ons hierdie offergawe ook verantwoordelik mag gebruik om u koninkryk te gebou, verder uit te bou, Here. Seën en help ons om die nood raak te sien in hierdie wêreld en dit daarvoor aan te wend. In Jesus naam. Amen. Vriende, ek nooi julle om af te sluit, gaan ons lied 519 saam sing. Wees stil en weet. So ek nooi julle om te staan en dan sing ons saam lied 519. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ontvang nou die seën van die Here en kom ons gaan met 'n diep bewustheid in hierdie wêreld in. Kom ons treur en vanuit ons trane maak ons 'n verskil. God die Vader sal jou altyd lief hê en Jesus Christus sal jou altyd genadig wees en Heilige Gees sal altyd met jou wees, vandag en vir altyd.